vers 1 en vers 7. Altijd maar goed hier van vooraf als een mens luister. Psalm 53 vers 1 en vers 2. Gesang. Jammer, gesang, ja. Gesang. Goed, gesang 53 vers 1 en vers 2. Voor opnieuw buigen.
verder naar Gesang 294. Gesang 294, vers 1 en vers 4. Gesang 380 vers 1 en vers 2. Goeiemôre gemeente, baie hartelijk welkom vanoggend by hierdie erediens. Ons sien hier 'n paar besoekers ook by ons, ons sê vir julle ook baie welkom, ons hoop dat hierdie 'n ware ontmoeting met die lewende God sal wees. Dit is ook 'n besonderse oggend vanoggend waar ons hierdie dag het wat hulle Moedersdag noem. Nou ek is een van die wat glo dat elke dag vir ons 'n Moedersdag moet wees, die Here gee ons daai opdrag dat ons vaders en moeders moet eer. Maar ons kyk daarom spesiaal na ons moeders vanoggend en ons wil vir ons moeders in ons gemeente sê, ons waardeer julle allemaal. En ek wil vir julle as moeders vanoggend net hier voorhou uit Spreuke 31 vers 25 en 26 waar staan, sterkte en eer is haar kleed en sy lag oor die dag wat kom. Haar mond maak sy oop met wysheid en vriendelike onderrigting is op haar tong. Ons draai hierdie verse op
aan die moeders in ons gemeente op hierdie baie speciale dag. Met die andere afkondigings wat ek aan die voorhou namens die kerkraad, die belangrike datums, wil ek net aan die uitlig dat ons financiële en eiendomscommissie vergadering die 10de mei het, ouderlingeraad vergadering die 19de en die 23ste kerkraadsvergadering. Ons vra asseblief die gemeente se voorbidding vir hierdie vergadering. Ons kan nie ons vergaderings anders hou as in afhanklikheid van God nie. En dan wys ek alreeds daarop dat die 26ste mei, alhoewel ons in Suid-Afrika om ons nie meer Hemelvaartdag hou nie, onderhou ons wel die dag en die 26ste mei om 1900 uur die aand sal daar 'n erediens hier vanuit die gemeente plaasvind. Ons lief en leed, ons dra elkeen van ons lidmate op in ons gebede in hierdie tyd van beproeving. Tannie Annetjie Buys, tannie Kleintjie Lategan, oom Rian Verster, tannie Betty Welman, oom Murf Kutsie, Arina Davies en Susan de Tooi. En dan bid ons ook vir ons twee lidmate wat herstel na groot operasies, tannie Roos van Tonder en oom Thomas Kloete. Dan bid ons vir tannie Ria Meiburg wat tans in Panorama Hospitaal lê. Sy is opgeneem met hartversaking en nierversaking het intussen ingetree. Ons dra haar en haar kinders aan die Here op in hierdie baie moeilike tyd. Vir u wat wonder oor tannie Ria, sy is so bietjie vir van die nuwer lidmate bietjie onbekend. Hulle was lidmate in die gemeente tot 2013 toe is hulle Pretoria toe. Hulle het nou in die COVID tyd teruggekom, sy was nou al 'n paar maal hier in die kerk, haar dogter stoot haar altyd in die rystoel in tot die reg voor in die kerk, dit is tannie Ria, wat nou in die hospitaal lê. Dan bid ons vir Hendrik en tannie Isabel Lategan, sy oudste seun Werner, hy is hierdie week in die hospitaal opgeneem met klonte op sy longe. Ons is dankbaar om te sê die klonte het opgelos, maar hulle het 'n klomp toetse gedoen, hulle wag nog vir die uitslaa, hulle kon nog nie bepaal wat die oorsaak van die klonte is nie. Navraag wat ek gedoen het, het hulle net vir my gesê, dit is nie COVID verwant nie. So ons dra vir Werner ook aan ons gebede op. Dan dra ons steeds oom Grobbie, sy familie en vriende allemaal op aan die Here in gebed in hierdie moeilike tyd van rou. Dan dra ons al die bejaardes in die gemeente op in gebed en die besef dat hulle baie uitdagings het wat elke dag al meer raak. Ons verjaarsdag, die 8ste mei, vandag klink Christian van Rooyen, raak nou groot, ons het hom by verbondsonderrig ook geluk gewens. Die 9de mei, Elisabeth Venter, en die 13de mei, Elsa Els. Ons wens hierdie mense baie geluk met hulle verjaarsdag, en mag elkeen van hulle 'n geseënde nuwe lewensjaar beleef. Die sistersaksie se boksie is in die voorportaal, dan is die 28ste mei ook besig om alweer nader te kruip vir ons volgende pannekoek en Jevel verkope, ons vra as daar enige iemand is wat enige bestanddele wil skenk, die lys is op die afkondigings, kan julle asseblief dit maar vir ons bring. Dan is het vir ons aangenaam om die tweede afkondiging vir approbatie van Corley Lawrence te doen, wat vanaf die APK standerton hier is. Ons hoop en vertrou dat ons volgende Sondag haar dan amptelik in die gemeente sal kan verwelkom. Corley, baie welkom vanoggend ook hier. En dan het ek verneem dat J.J. van Sail van Kroonstad vanoggend hier op besoek is en dat hy ook aansoek gedoen het vir lidmaat of aansoek doen vir lidmaatskap. Sodra ons die aansoek vorm het, sal ons dan volgende Sondag ook met die approbatieproses vir hom begin. Maar baie welkom by vanoggend se erediens dan ook. Die afvalete en ramtuil potjiekos, ons wil eerste alle eer aan God gee vir hierdie funksie wat suksesvol afgehandel is. Ons wil baie dankie sê vir elkeen wat betrokke was en ook vir elkeen wat ondersteun het. Dit was 'n reuse sukses. Nominasies vir kerkraad, daar is 'n lys in die voorportaal vir benoeming van kerkraadslede. Ons vra dat die gemeente hierdie proses in biddende afhanklikheid sal uitvoer en dat ons mense sal nomineer nadat ons dit werklik 'n gebedsaak gemaak het, sodat die benoeming onder die leiding van die Heilige Gees kan geskied. Dan het ons nou al geruime tyd afgekondig, en vanoggend is ons by daai heuglike oggend waar ons begin met ons ken mekaar funksie. Ons het dit gevra dat die gemeente vir die volgende 3 Sondae wat vandag begin
na die eredienst by die theekamer by mekaar kom, die vrouwens geef ons een eerdingekie saam met die koffie en thee. Die gedachte is dat ons hierdie afsydigheid wat weens die COVID ons mense het uit mekaar gedryf en vergeet wie ons is en wat ons is. Dat ons mekaar werklik weer kan leer ken, mekaar se laste kan dra en dat ons werklik as 'n gemeente weer een kan raak en saam dinge kan doen. So ons nooi allemaal uit om na afloop van die eredienst by die theekamer een kopie koffie en thee en een versnapperinkie te kom geniet. Broers en susters en kinders, kom ons open ons gesangeboeke by gesang 13. Ons toewijdingslied is uit gesang 13 verse 1, 2 en 3. Dan blaai ons ook na Psalm 33. Psalm 33 verse 2 en 10 sal ons lofsang wees in na die voetum en die seengroet. As toewijdingslied sing ons gesang 13 verse 1, 2 en 3. Dan bly ons staan vir die voetum en seengroet, dan sing ons as ons lofsang Psalm 33 vers 2 en 10. Liefdes, kom ons word stil voor die aangesig van die Here. Ek slaan my oë op na die berge, waar sal my hulp vandaan kom? My hulp is van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Ons bid om u genade, barmhartigheid en vrede ons God en Vader, in Jesus Christus onze Here, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Thank you.
Nadat ons naar die wet geluister het, doen ons ons skuldbelydenis deur die sing van Psalm 86 vers 3. En nadat ons ons geloof bely het, sing ons Psalm 86 vers 6. Na die wet, Psalm 86 vers 3, en na die geloofsbelydenis, Psalm 86 vers 6. Ons gaan vanoggend na die wet van die Here luister soos het vir ons opgeteken is in Deuteronomium 5 vanaf vers 1 tot 22. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, die Here het sy wet aan ons gegee, sodat ons onsself daarin kan spieël. Daarin sien ons ons onvermoë, dat ons nooit in eie krag ons saligheid sou kon beerwe nie. Daarin sien ons die plekke in ons lewens wat steeds aandag nodig het en waarvan ons moet werk maak. Daarin sien ons die genade van ons Here wat gekom het, juis om die wet te vervul en ons die oordeel daarvan te spaar. Deuteronomium 5 vanaf vers 1. En Moses het die hele Israel laat roep en vir hulle gesê: Hoor Israel, die insettinge en die verordeninge wat ek vandag voor julle ore uitspreek. Julle moet dit leer en dit sorgvuldig hou. Die Here onse God het by Horeb met ons 'n verbond gesluit. Met ons vaders het die Here hierdie verbond nie gesluit nie, maar met onsself, ons wat hier vandag almal in die lewe is. Van aangesig tot aangesig het die Here op die berg uit die vuur met julle gespreek. Ek het in die tyd tussen die Here en julle gestaan om aan julle die woord van die Here bekend te maak. Want julle was bevrees vir die vuur en het nie op die berg geklim nie. En hy het gesê: Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte land uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesneede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is of van wat onder op die aarde is of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek, die Here jou God, is 'n jaloerse God wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders en aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my liefhet en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie uitelik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam uitelik gebruik nie ongestraf laat bly nie. Onderhou die Sabbatdag dat jy dit heilig, soos die Here jou God jou beveel het. 6 dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God, dan mag jy geen werk doen nie. Jy of jou seun of jou dogter, of jou diensneg of jou diensmaagd, of jou os of jou esel, of enige dier van jou, of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie, sodat jou diensneg en jou diensmaagd kan rus soos jy. En jy moet daaraan dink dat jy in Egipte land 'n slaaf was en die Here jou God jou daarvandaan uitgelei het deur 'n sterke hand en 'n uitgestrekte arm. Daarom het die Here jou God jou beveel om die Sabbatdag te hou. Eer jou vader en jou moeder soos die Here jou God jou beveel het, dat jou dae verleng mag word en dat dit met jou goed mag gaan in die land wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie, en jy mag nie egbreek nie, en jy mag nie steel nie, en jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie, en jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, en jy mag nie na jou naaste se huis hinker nie, na sy landerye of sy diensneg of sy diensmaagd, sy os of sy esel of iets wat van jou naaste is nie. Met hierdie woorde het die Here julle hele vergadering op die berg uit die vuur, die wolk en die wolke donkerheid met 'n groot stem toegespreek en niks meer nie, en hy het dit op 2 kliptafels geskrywe en dit
aan mij gegee. Ons kon in eie krag nie die eise van die verbond nakom nie, maar het God Christus sy seun gestuur, wat die eise vir ons nagekom het, die straf vir die verbreking van die verbond vir ons betaal het, en in hom aan ons die beloftes van die verbond verwerklik het. Ons het die Gees ontvang as bewys van ons kinskap. Ons is nuwe mense in Christus. In 2 Korintiërs 5 vers 17 lees ons, Daarom, as iemand in Christus is, is hy een nieuwe skepsel. Die ou dinge het verby gegaan. Kyk, dit het alles nuut geword. Kom ons bely saam ons geloof, en elkeen spreek in sy of haar hart saam met my die woorde van die 12 artikels. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, Skepper van die hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, onse Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig, gestorwe en begrawe is en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die lewende en die dode. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die wederopstanding van die vlees en die ewige lewe. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, die woord van die Here gaan vanoggend tot ons spreek uit Numeri 11. Ons gaan drie
stukjes uit Numeri 11 uitlees, eerst vers 1 tot 10, dan vers 18 tot 23 en dan ook vers 31 tot 35. Numeri 11 vers 1 tot 10, 18 tot 23 en 31 tot 35. Met die woord so voor ons geopen, kom ons nader tot die troon in gebed, kom ons bid saam. Onze driemaal heilige God, Vader, Seun en Heilige Gees, vanochtend is ons hier saam om aan U die lof en die dank van ons harte te brengen. U wat het so gewil het dat ons vanochtend weer hier bij mekaar is om U te aanbid en dat ons hier is omdat onze ontmoeting met U die enigste levende God het. Dit is die behoefte van ons hart dat U deur die Heilige Gees in hierdie ochtend met ons elkeen sal spreek. Ons as gemeente het dinge wat ons beplan in hierdie tyd, vergaderings wat moet plaasvind, verkiesing van kerkraadslede en verskeie funksies wat beplan word. Wil U gee dat ons in elke ding wat ons aanpak altyd eers U aangesig sal opsoek? Wil U ons so lei dat ons altyd ook na afloop van ons aksies altyd sal onthou dat het U genade is wat U oor ons uitstort en dat ons altyd sal onthou om aan U al die eer en die lof te bring. Dankie vir gisteraandse funksie wat so goed afgeloop het. Alle eer kom U toe vir die sukses daarvan en ons dank U vir sulke geleenthede. Ons bid ook vir die uitreiking na vanoggend se erediens na ons eie mense wat tydens hierdie pandemie waardeur ons is van mekaar vervreemd geraak het. Laat ons mekaar weer as U kinders in hierdie tyd herontdek en bovenal dat ons nooit sal ophou om mekaar se laste te help dra nie en om nooit op te hou om vir mekaar te bid nie. Dit is dan ook die gebed van ons hart vanoggend, dat U elke een in hierdie oggend sal aanraak wat U nodig het. Ons bid vir elkeen wat siek is, elkeen wat eensaam is, elkeen wat hartseer is en elkeen met wie dit finansieel moeilik gaan in hierdie dae. Ons dra elke bejaarde persoon in ons gemeente aan U op. Daar is van ons bejaardes wat besig is om fisies swak te raak. Onderneem U elkeen van hulle. Gee dat waar die kragte fisies min raak, elkeen geestelik elke dag al sterker sal raak. Dit is ons gebed dat U elke gebed wat na U kom volgens U wil sal verhoor. U het vanoggend ons lofsange aangehoor. U het ons belydenis gehoor. En nou is ons honger om na U stem uit die woord te luister. Bind ons dwalende gedagtes en laat ons nou gefokus op U boodskap bly. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Numeri 11 vanaf vers 1. En die volk het hulle voor die oë van die Here beklaag dat het sleg gaan. En toe die Here dit hoor, het sy toorn ontvlam en die vuur van die Here het onder hulle gebrand en het gewoed aan die kant van die laar. Toe die volk na Moses geroep en Moses het tot die Here gebid en die vuur het dood gegaan. Daarom het hulle die plek Tabera genoem, omdat die vuur van die Here onder hulle gebrand het. En die gemengde bevolking wat onder hulle was, is met lus bevang. Toe die kinders van Israel ook weer geween en gesê, wie sal vir ons vleis gee om te eet? Ons dink aan die visse wat ons in Egypte verniet kon eet, aan die komkommers en die waterlemoene, en die prei en die uie en die knoffel. Maar nou is ons siel dor, daar's glad niks nie, net die manna is voor ons oë. Die manna wat soos koljander saad, en dit het gelyk na balsemgom.
Die volk het rondgeloop en dit versamel in een handmele gemaal of een vijzels gestamp en hulle het in potte gekook en daarvan roosterkoeken gemaakt. En die smaak daarvan was soos die smaak van oliekoeken. En als die dou s'nachts op die laar val, het die manna ook daarop geval. Toe het Moses die volk, volgens hulle geslachte, elkeen by die deur van sy tent hoor ween. En die toren van die Here het grootliks ontvlam. Ook was dit verkeerd in die oë van Moses. Dan vers 18. En aan die volk moet jy sê, heilig jylle teen môre, dan sal jylle vleis eet. Want jylle het voor die ore van die Here geween en gesê, wie sal vir ons vleis gee om te eet? Want het was vir ons goed in Egypte. Daarom sal die Here vir jylle vleis gee en jylle sal eet. Jylle sal nie een dag of twee dae eet nie, of vijf dae of tien dae of twintig dae nie. Een hele maand lang, totdat het uit jylle neus uitkom en jylle daarvan walg, omdat jylle die Here wat in jylle midde is, verwerp en voor sy aangesig gehuil en gesê het, waarom het ons toch uit Egypte uitgetrek? Toe sê Moses, 600.000 te voet is die volk onder wie ek verkeer, en u het gesê, ek sal aan hulle vleis gee, en hulle sal een hele maand lang eet. Sal daar vir hulle klein vee en beeste geslag word, sodat daar vir hulle genoeg sal wees? Of sal al die visse van die see vir hulle versamel word, sodat daar vir hulle genoeg is? Maar die Here sê vir Moses, sou die hand van die Here te kort wees, nou sal jy sien of my woord vir jou uitkom of nie. Dan gaan ons na vers 31. Toe het 'n wind wat van die Here af, toe het 'n wind wat van die Here kom, uitgevaar en kwartels van die see af oorgedrywe en op die laar gestrooi, omtrent 'n dagreis hier en omtrent 'n dagreis daar, rondom die laar, en hulle was omtrent 2 el bokant die grond. Toe die volk opgestaan daar die hele dag en die hele nacht en die hele volgende dag en die kwartels versamel. Hy wat die minste gehad het, het 10 homer versamel, en hulle het dit ooral vir hulle uitgesprei rondom die laar. Die vleis was nog tussen hulle tande, voordat het gekou was, toe die toren van die Here al reeds teen die volk ontvlam het, en die Here het onder die volk 'n baie groot slachting teweeggebring. Daarom het hulle die plek genoem Kibrot Hatterhava, want daar het hulle die volk begrawe wat so begeerig was. Van Kibrot Hatterhava af het hulle die volk weggetrek na Aserot toe, en hulle het in Aserot gebly. Tot sover ons skriflesing. Die tema vir oggend van ons woordverkondiging is ondankbaar vir God se genade. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, as 'n mens na Israel se tyd in die woestyn kyk, lig 'n mens die wenkbraue so bietjie en dink, sjoe, hulle was daarom ondankbaar. Eindelijk moet ons sê dat hulle maar baie ongelovig en kleingelovig was. Al het die Here ontzaglike groot wonders voor hulle oë gedoen, het dit hulle nie so aangegryp dat hulle tot 'n besef van sy grootheid en almag gekom het nie. Dit maak nie saak hoe groot die wonder was wat die Here gedoen het nie. Die verwondering by die volk het nie lank gehou nie. Dink maar 'n bietjie. Die volk sien die magtige vertoning van God se eie krag in die 10 plaae wat Egypte tref en in die uittog. Maar as die farao hulle agtervolg en teen die Skelfsee vasdruk, kom hulle in opstand teen die Here. 3 dae na die tog deur die Skelfsee, waar farao en al sy manne verdrink het, kom hulle by Mara, waar die water te bitter was om te drink.
Ons lees daarvan in Exodus 15. 3 dagen en hulle het die wonder van die deurtocht van die see vergeet, en hulle kla en kerm omdat hulle nie water het nie, en die Heere maak die water soet, zodat hulle kan drink. In Exodus 17, kla en kerm hulle weer oor water, so erg, dat Moses bang is, dat hulle hom gaan doodmaak. Hier laat die Heere weer water uit een rots kom, zodat die miljoenen mensen kan drink. U kan maar die geschiedenis van Israël gaan lees, vanaf Exodus 17, daar is baie meer sulke incidente. Die probleem met die volk was dat die wonderdade van die Heere nie een blijvende indruk op hulle gemaakt het nie. Hulle aardse omstandighede het hulle focus die hele tijd van die Heere af weggetrek. As dinge nie was soos wat hulle dit wou gehad het nie, het hulle in opstand gekom. Hulle het gekla en gekerm totdat die Heere iets aan hulle situasie gedoen het. Ons moet dit mooi verstaan. Hulle bid nie. Hulle vra nie. Hulle praat nie mooi met Moses en verduidelik hulle probleem nie. Hulle begin murmureer. Dit is die woord wat voortdurend vir hulle optrede gebruik word. Murmureer beteken dat hulle in opstand kom en hulle kla en kerm. En nou is ons al in Numeri 11. En hier is weer so'n geleentheid waar hulle teen die Heere in opstand kom. Ons lees in Numeri 10 vers 11 dat het nou al 2 jaar en 2 maanden na die uittog uit Egypte was. Die volk is dus 2 jaar in die woestijn en vir 2 jaar sorg die Heere vir hulle. Wat meer is, hulle kon elke dag die teenwoordigheid van die Heere sien in die wolkkolom, wat vir daar die menigde mense skaduwee gebied het teen die warm woestijnson. En in die vuurkolom wat saans vir hulle lig gegee het. Maar meer nog, elke keer as die Heere die volk verder laat trek het, het die wolk wat bo op die tabernakel gerus het opgestuig en begin beweeg. Dan het die volk geweet dat hulle moet oppak en verder trek. Die hartseer is dat hulle gewoond geraak het aan hierdie sigbare teenwoordigheid van die Heere, en daarom het hulle aardse omstandighede hulle aandag vastgevang. Die gevolg hiervan is telkens dat die Heere hulle straf. In Numeri 11 lees ons van 2 geleenthede waar die Heere die volk straf as gevolg van hulle ondankbaarheid. In vers 1 lees ons dat hulle kla omdat dit met hulle sleg gaan. Wat het was waaroor hulle gekla het weet ons nie. Maar hulle het toegelaat dat hulle omstandighede veroorzaak dat hulle vergeet waarheen hulle eindelijk op pad was. Die Heere was bezig om hulle na Kanaan te lei, maar hulle kon dit nie in die oog hou nie. As daar in vers 1 staan dat die Heere hulle gekerm gehoor het, is dit een manier om te sê dat hulle nie geheim gemaak het van hulle ontevredenheid nie? Hulle het sommer hardop en baie gekla. En omdat hulle so kla, tree die Heere op. Ons lees dat daar vuur uit die hemel geval het en aan die kant van die laar gebrand het. Nie lang daarna nie, begin hulle weer om te kerm. Ons lees in vers 4 dat die gemengde bevolking wat saam met Israël getrek het met lus bevange was. Die gemengde bevolking is mense van ander volke wat tydens die uittog uit Egypte saam met Israël getrek het. Ons lees daarvan in Exodus 12 vers 38. Hulle het begin terug verlang na Egypte. Hulle het lus gehad na die verskeidenheid van kos wat hulle in Egypte kon eet. En omdat hulle so openlik begin kla het, het ook die kinders van Israël begin terug verlang na Egypte, na die gratis vis en komkommers
en waterlimoene en prei en uie en knoffel. Wat meer is, hulle was ontevrede met die kos wat die Heere vir hulle gegee het. In vers 6 kla hulle oor die manna en sê dat hulle moeg is daarvoor. Eindelijk nog sterker, hulle veracht het. Net om die weer te herinner, vers 7 tot 9 sê, manna was die brood wat die Heere vir die volk in die woestijn gegee het. Elke ochend voor sonop het die manna saam met die dou geval. Die volk het dit by mekaar gemaakt en dit fijn gemaakt, zodat hulle dit as meel kon gebruik. Ons lees in Exodus 16 vers 31, dat dit baie lekker was, dat het gesmaak soos heningkoek of oliekoek. Hoor dit, as jy ondankbaar is, verloor jy jou smaak vir Godse genade. Hoor weer, as jy ondankbaar is, verloor jy jou smaak vir Godse genade. Hulle was nie meer met die manna tevrede nie, en daarom kerm hulle nou vir vleis. Wat ons echter moet verstaan, is dat hulle genoeg vleis gehad het. Ons lees in Exodus 12 vers 28, dat hulle met vee uit Egypte uitgetrek het. Reg deur die woestijnreis lees ons van die vee wat aan Israel behoort het. As jy gauw wil blaai na Numeri 32 vers 1, sal jy sien dat daar gesê word dat die stamme van Reuben en Gad 'n groot menigte vee gehad het. En dis net twee van die stamme. Dit was dus nie asof daar nie vleis was nie. Hulle was net te suinig om hulle eie vee te slag om te eet. Hulle het verwag dat die Heere vir hulle moet sorg, terwyl hulle vee vermeerder en hulle ryk word. Besef u wat hier aan die gang is. Die Heere seën hulle en hulle vee vermeerder, en hy sorg dat daar elke dag vir hulle manna is om van te eet. Maar die volk is ondankbaar vir die versorging van die Heere. Hy gee vir hulle vee, hy vermeerder dit, maar hulle verwy die Heere, dat hulle nie vleis het nie. U sien, hulle het kos, die Heere sorg vir hulle, daar is manna, maar hulle hou nie van die spyskaart nie. En hierdie verwyte kom op 'n verskriklike wyse. Vers 18 sê, wie sal vir ons vleis gee? Want dit was vir ons goed in Egypte. En vers 20, waarom het ons toch uit Egypte uitgetrek? Dit beteken, waarom het ons die Heere gevolg? Sien jy wat hier aan die gang is? Die volk plaas die Heere in die beskuldigde bank. Dit is sy skuld dat het met hulle sleg gaan. Hulle beskuldig die Heere dat hy nie goed genoeg vir hulle sorg nie. Wat 'n verskriklike ding om te doen. 'N nietige mens wat die lewende God van onbekwaamheid beskuldig. Hulle sê eintlik dat die Heere nie weet hoe om vir hulle te sorg nie. Daarom wil hulle teruggaan na Egypte, want die Farao, voor wie hulle slawe was, het beter vir hulle gesorg as die Heere. Die Heere verlos hulle van die slavernij van 430 jaar, en nou wil hulle terugkeer daarin, want daar het hulle darm 'n verskeidenheid op die spyskaart gehad. Besef u hoe verskriklik ondankbaar hulle was. Ons lees in vers 10, dat die toren van die Heere hier oor ontvlam het, en in vers 33, dat hy hier die ondankbare spulmense straf, terwyl hulle besig is om die vleis te eet wat hy gegee het. Kyk mooi, die Heere het hulle nie net gestraf nie. Hy gee eers die vleis wat hulle wou hê, sodat niemand kan sê dat hy hulle gestraf het, omdat hy nie vir hulle kon gee wat hulle gevra het nie. Hy is die magtige God. Hy kan alles, en daarom gee hy eers die vleis, en dan straf hy.
Vers 33 sê dat die Heere een baie groot hoeveelheid van die volk op daardie dag doodgemaak het. Dit was hulle straf omdat hulle ondankbaar was vir die wijze waarop die Heere hulle verzorg het. En daarom noem hulle die plek Kibrot Hatahava. Dit beteken grafte van die begeeriges. Kom ons denk nou na oor die lesse wat hierdie hartseer gebeure ons leer. Die eerste les: Israel het die manna wat die Heere gegee het verag. Hulle het dit nie meer as 'n gawe gesien nie, maar as iets waaraan hulle walg. Verstaan dit reg? Moeilike omstandighede bring soms ons ware kleure na vore. Hoe ons reageer op moeilike tye in ons lewe wys hoe ons verhouding met die Heere werklik lyk. Israëls omstandighede was moeilik en die Heere verduidelik dit in Deuteronomium 8 vers 3. Die Heere het Israël verootmoedig, nederig gemaak en laat honger ly en die manne laat eet wat hulle en hulle vaders nie geken het nie, om bekend te maak dat die mens nie van brood alleen lewe nie, maar dat die mens lewe van alles wat uit die mond van die Heere uitgaan. Hoor u? Deur die moeilike omstandighede het die Heere vir hulle nederigheid geleer. En die manna moes hulle leer dat kos alleen nie genoeg is nie. Jy kan nie die Heere se versorging net in jou bankbalans gaan soek nie. Finansiële voorspoed kan nooit jou ware honger stil nie. Maar omdat ons dit nie verstaan nie, is ons ontevrede met wat ons het. Ons wil altyd beter hê as wat die Heere gee. Ons moet dit hoor. Wat jy het, is wat die Heere vir jou gee. En om daarmee ontevrede te wees, is om vir die Heere te sê dat hy nie goed genoeg sorg nie. En toch doen ons dit. Ons kla as ons sien hoe dat ander nuwe voertuie of trekkers koop, maar ek kan nie. Ons kla omdat ek ongelukkig is by die werk, maar besef nie die voorreg wat ek het om in hierdie tye 'n werk te mag hê nie. Ons kla as dit minder by my reën as by die ander. Ons kla, want dit gaan toch so swaar. Maar ons het steeds meer as 90% van die wêreldse bevolking. Besef jy wat ons eintlik met hierdie gekla sê? Elke keer as ek kla sê ek, God sorg nie goed genoeg nie. Hy het my nie so lief dat hy vir my meer sal gee nie. Die Heere kan beter doen, maar hy wil nie. Elke keer as ek kla, is dit 'n emosie van wantroue in die Heere se liefde vir my, of in sy vermoë om vir my te sorg. Begin u verstaan waarom die Heere hom so vertoorn het, dat hy baie van Israël doodgemaak het. Die probleem by Israël was dat hulle geestelike lewe nie op peil was nie. Hulle fokus was nie op die Heere hulle God nie, en daarom kon hulle nie verlustig in die genade wat hulle van die Heere ontvang het nie. Omdat hulle geestelik arm was, was die manna wat hy in sy liefde aan hulle gegee het nie meer goed genoeg nie. Die wonderlike heuningkoek het sy smaak verloor, omdat die mense wat dit geëet het nie meer die genade van die Heere daarin kon raak sien nie. Wanneer ek nie meer alles wat ek het, en al is dit min, sien as die genade van die Heere nie, word my hart met ondankbaarheid gevul. Maar as ek eenvoudige kos eet, al is dit pap en water, maar ek is onder die diepe besef dat dit die Heere is wat dit aan my gegee het, dan gee daardie godsbesef smaak aan my kos.
Dit maakt mij dankbaar voor die kleinste stukje brood. En dit laat mij een oorgave leven aan die God wat mij verzorgt. Kijk daarom weer een slag naar alles wat jij eet. Niet alles wat andere mensen eet, niet alles wat jij eet. Is jouw ongelukkigheid oor jou omstandigheden dan rechtig gerechtvaardig? Die Heere leer ons in 1 Timotheus 6 vers 8, dat as ons kos en kleren het, moet ons daarmee vergenoeg wees, tevreden wees. Die tweede les wat ons sien, Israël het achtertoe gekyk en nie voren toe. Toe dit moeilik gaan, het hulle nie hulle oor op die Heere en sy belofte gehou nie, maar terug verlang naar die vleispotte van Egypte. Dit is als het ware een klap in die gezicht van die Heilige God. Hij heeft aan Abraham beloofd dat zijn nageslag een dag in Kanaan zal woon, en die Heere is op pad om Israël daarin te leiden. Maar hulle waardeer dit niet. Hulle wil teruggaan naar Egypte, waar hulle slaven was. Verstaan u? As ons kla, verloor ons ook perspectief. Die Heere is met ons op pad naar die eeuwige Kanaan. Maar ons harte is so vastgevang door die sorge van hierdie wereld, dat ons oor niks anders kan praat nie, as die aardse nie. Ons is veronderstel om opgewonden te wees, omdat ons op pad is hemel toe. Maar ons lang gezichte en ons gekerm verraai ons eindelijke focus. En wat is hierdie focus? Die aardse is voor ons belangrijker als die hemelse. Ons leven met de ingesteldheid op die aardse dingen, en dit veroorzaak dat die hemelse dingen niet mijn aardse bestaan beheer nie. Ik verloor perspectief op die leven, want ik verstaan niet dat die aardse leven maar net tijdelijk is en dat die hemelse die eeuwige nog voorleen nie. Broer en zuster, die Heere is met u op pad naar die hemel. Moet niet toelaat dat jouw aardse omstandigheden jouw aandacht daarvan aftrek nie. Die derde les wat ons leer, Israël en ook Moses het te klein van God gedink. Hulle het gedink dat die Heere nie vir hulle kan sorg nie. Moses sê selfs in vers 21, hier is 600.000 te voet, dit is die soldaten, sonder vrouwens en kinders en ou mense, daar is dus miljoene mense, hoe sal die Heere vir 'n maand lang vir hulle vleis gee? Die Heere antwoord in vers 23 en sê, dat sy hand nie te kort is nie. Dit beteken, die Heere kan enige iets doen, niks is vir hom onmoontlik nie. Daarom is die vraag, hoe groot is jouw God? Wat kan jouw God werkelijk doen? Is jouw gekla en gekerm die bewijs van hoe groot jouw God werkelijk is? Kla jy so, omdat jouw God eindelijk maar baie klein is en nie werkelijk voor jou kan zorgen nie? Ons moet nie toelaat dat ons omstandighede ons laat twyfel in Godse vermoe om voor ons te zorgen. Nie. Dominee Hoekstra pas hierdie gedeelte op die gemeente toe en sê dan dat die grootste bedreiging voor die gemeente niet die vijande van buiten is nie, maar die lidmate in die midden van die gemeente. Omdat daar lidmate is wat te klein van God dink, veroorzaak die negativiteit van een klein hoeveelheid in die gemeente, dat die hele gemeente dalk in die afgrond instort. As die Heere vir die gemeente sorg, soos wat hy nou sorg, en daar is lidmate wat kla en kerm omdat hulle vir die Heere moet werk, of vir die Heere moet gee, en dit brei uit naar die rest van die gemeente, meer en meer begin so dink en praat, kan die Heere sy seën in totaliteit van ons terugtrek.
Dit is wat met Israël gebeur. Een klein groepie se negativiteit het die hele volk negatief gemaakt en die resultaat was dat die Here die hele volk straf. Broer en sister, die Here se arm is nie te kort om te help nie. Wanneer jy werkelijk op hom en sy woord gefokus is, sal jy dit in jou leven en die gemeente begin raak sien. U moet die Here vertrou dat hy vir ons sal sorg. U moet nie toelaat dat die gekerm en gekla en klein geloof onder ons volksgenote en selfs van lidmate u moedeloos maak nie. Daar is nog ander lesse ook hier genoem, wat hier genoem kan word, maar ons volstaan met hierdie drie. Kom ons noem dit weer. Moenie kla oor Godse sorg nie. Dit wys jou ondankbaarheid. Pas op, die Here kan dalk met jou daaroor afreken. Die dinge wat op aarde met jou gebeur, mag nie jou aandag van jou ewige eindbestemming aftrek nie. Lewe ewigheidsgerig. As jy kla oor jou omstandighede, dink jy te klein van God. Kry jou perspektief reg. Lees baie meer Bybel, sodat jy God se grootheid kan ontdek. Ons twyfel so dikwels aan God se sorg, en ons maak so dikwels soos Israel. Maar broer en suster, God se sorg oor jou is oneindig groot. Hy weet presies wat jy vir hierdie aardse bestaan nodig het, en dit is beslis nie 'n blink motor, een groot trekker of een stuive bankrekening nie. En omdat hy weet wat jy nodig het, gee hy vir jou die beste manna. Hoor dit vanmôre. Christus is die manna van God, wat ons geestelike honger kom stil. Weet jy broer en sister, in Jesus Christus het jy alles wat jy nodig het vir hierdie aardse bestaan. Ons moet besef, dat ons grootste krisis nie een finansiële krisis is nie. Ons grootste krisis is om van hierdie sondige wêreld verlos te word. En dit is wat die Vader deur sy Seun vir jou gedoen het. Jesus Christus het vir jou aan 'n kruis gesterf, sodat jy van hierdie aardse bestaan verlos kon word. Hy het jou met die Vader versoen en berei vir jou die hemel voor. Hoor jy dit? Die Here Jesus is vir jou genoeg. Hy is alles wat jy nodig het vir hierdie aardse bestaan. In hom is jy skatryk. Hy is jou manna wat jou elke dag die krag sal gee om in hierdie aardse stryd staande te bly. Verstaan jy nou wat dit beteken as ek so kla oor alles? Dan sê ek dat Christus nie vir my genoeg is nie. Dan sê ek dat ek beter meer wil hê. Wat is daar meer as Christus? Wat is daar meer as om te weet dat hierdie aardse lewe tydelik is? Wat is daar meer as om te weet dat ek geduldig kan wag totdat my aardse lewe verby is, want ek gaan na die Here toe. Christus is vir jou genoeg, moet dit nooit vergeet nie. En omdat hy vir my genoeg is, leef ek my lewe voluit vir hom. En ek vertel vir die wêreld hoe wonderlik goed hy vir my sorg, al is ek dalk die armste in die dorp. Amen. Kom ons bid saam. Here, ons het vanoggend opnuut onder die besef gekom, hoeveel kere ons as mense geneig is om nie in dankbaarheid te lewe nie. Dit is so makkelijk om in vertwyfeling te verval.
Dit is so makkelijk om vertrouwen te verloor, omdat ons baie kere self in beheer van ons levens wil wees en ons nie wil toelaat dat U ons levens moet beheer nie. Help U ons daarin om werkelijk as U kinders een volle dankbaarheidslewe te lei. Seën elke lidmaat in hierdie week, en as het U wil is, bring ons volgende Sondag weer hier bijeen. Aan U kom toe die eer, die lof en die aanbidding van ons harte. Amen. Daar is nou geleentheid vir die opneem van die liefdesgawes. Here, elke dag hoor U hoe dat ons as mense kla dat het sleg met ons gaan. Maar dankie dat U in U groot genade steeds elke dag vir ons sorg. U gee meer as wat ons nodig het en ons leef in oorvloed. Vooral in oorvloed van U genade en barmhartigheid oor ons. Neem nou hierdie offers wat ons vanoggend gebring het en gee aan ons die wysheid en die leiding om dit aan te wend, tot U eer alleen. Amen. Ons antwoord die Here op die prediking deur die sing van gesang 367. Hoe Jesus as ek mor en kla, laat swyg my voor U leiding, die skande kruis wat U moes dra, bring ook vir my bevryding. Ons sing gesang 367 verse 1 en 4.
Ontvang die seën van die Here en gaan in sy vrede. Ons bid dat die genade van die Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees met ons sal wees en sal bly. Amen.